Begin ek klaar. Ma, hoor jy so, ek's baie bekommerd oor sy saak. Nee ma, ek haal hierdie papiere uit die tas uit. Hulle lyk maar bietjie creepy, hoor. Ja, nee. Laat dit vraag vir haar. Hoekom het sy so swyt Altramela? Sê sy vir my, sy is op 'n guide Altramela. Wat die hel is dit raai? Ja, nee. Wat is dit? Die meisie se kop is bietjie skeef, man. Sy het seisoen in sy kop, sy. Nie winter nie, sy mag hy. Sy het nie somer nie, sy het iets in sy kop in. Hierdie papier is maar bietjie godwet, hoor. Dis die enigste goed is in sy tas. Dink jy nie dis baie weird nie, ma? Dink jy nie sy nodig help nie? Nee, ma. Nee, glad nie. Onderwijzers waar sy werk nooit sy tas het flip en niks in sy tas het nie. Die meisie leer nie, sy dryf. Haar kop is maar mannetjies, man. Sy moet iemand gaan sien, dit gaan nie werk nie, maar dit gaan nooit werk nie. Hierdie papier is bietjie weird. Net nou hoor sy my dood, of net so hoor sy my nou, terwyl ek van haar praat of iets. Sy donker swart lipstif in sy tas het. Is sy 'n golf? Hoor sy maar, bel jou terug iemand klop. Okay, bye. That's right.